Welcome to another episode of Piano Unplugged with Levante Duprees featuring Germonevoure Raas, the, you know, the Kenny G van Hedendaals. Boeta, wat sê jy? Nee, ek is rustig en jy? Ah, klaar nie. Sien, ons giet alle spices. Ons is net van julle wat net six gun opgooi nie, ons gooi bietjie. Wat noem het chicken spice en dan steak barbecue en dan so. Barbecue, sien jy? Asseblief, maar ons is baie versatile. Maar dankie dat jy gekom het, ja, vriend van mij. Ek het laatste met Germonevoure gespeeld, dus Germonevoure achter die drums, mensen. Dit is al wat ek weet. Somehow was iemand nie gehoorzaam met jou gift. Die sien jy hoekom die Bijbel sê, jy moet, as jy nie jou gift gaan dinge sê, ek gaan dit vir iemand anders gee. Iemand wil nie seks met hom gespeeld het nie. Daar is Germonevoure gespeeld. But, ons het nou die shoot gedoen, hè, en mensen, dat is iets van die klank van die instrument. Die Heere weet alleen hoekom het hy. As hy een instrument is dat ek begin om te speel, dan is dit hy ding wat hy is. Maar ek kan nie, ek is maar hier by die piano. So, my boete, dat enige iets wat jy vir die mense sê. Wat dan? Ek is Germonevoure Raas, maar van Bloemfontein. Soos Levante gesê, ek ken my toes ek nog op die drums. But somehow I just fall in love with this instrument, so now saxophone is wat ek speel en ek geniet het, en dis my gift. Yep. Ek het hom gevra, as hy available for bookings, hy het gesê ja, maar die deel sal met dit. So ek sal sê, mama, die sien die hieronder, die so. Ek sal het daar so los, as hy wil contact, hy is available, want hy is baie specifiek, met wat ze geeks hy wil doen, ek sê dit is om een vlag. So, ja, is een man met baie integriteit, is een man met baie waardes en principles, en ek het baie goed respect vir jou boete. So guys, enjoy hierdie video. Thank you.
iets solid geklink.